Maar jy sit vanoggend hier en jy sê, hoe breek ek met hierdie gees van verslawing, hierdie juk in my lewe? Hoe breek ek met hierdie armoede? Hoe breek ek met hierdie goed in my lewe? Ek wil vandag vir jou sê, word vol van die Heilige Gees. Halleluja. In my eie lewe, my eie geestelike wandel. 'n Bekende prediker, Moody, D.L. Moody, het hierdie kosbare illustrasie van gepraat. Hy het vir iemand gevra, hoe kry jy die lig uit hierdie glas? En sommige mense het gesê, jy suig dit uit. Okay. Moody sê, daar's 'n baie makliker manier om die lig hier uit te kry. Maak dit vol met iets anders. Maak dit net vol met iets anders. Sien jy, ons het hierdie werke evangelie wat ons het. As ek maar net dit beginne doen, as ek dit beginne doen, dit beginne doen, dit beginne doen. Hierdie werke evangelie. As ek maar net deur verwerke my verlossing kan bewerk. As ek maar net deur werke God se goedkeuring kan dra. Ek wil vandag vir jou sê, hoe breek jy met daardie verslawende gewoonte in jou lewe? Hoe breek jy met sonde? Hoe breek jy met hierdie juk? O, oh, jy's geroep om te leef vol van die Heilige.